Lewensredder. Dit kan jou lewe verander. Wie is God? Van die begin van die mense bestaan, was daar hierdie een vraag: is daar 'n God? En as hy bestaan, wie is hy? Waar woon hy? En waarom moet ek hom ken? Van die begin af het die mens 'n begeerte gehad om iets te aanbid, iemand groter as hy self. 'n God. Baie valse gode het oor jare heen die plek ingeneem van die ware God. Nuttelose gode wat van hout, klip, goud en silwer gemaak is. Hierdie is afgode. Hulle het ore maar kan nie hoor nie, hande maar kan nie help nie, oë maar kan nie sien nie, 'n mond maar kan nie 'n geluid maak nie. Afgode wat geen lewe het nie. Mense het baie dinge begin aanbid. Die natuur, rykdom, eer, mag en natuurlik die grootste afgod van almal, die mens self. Die een wat sê, ek het nie 'n God nodig nie. Hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Daar is niemand in die hemel of op aarde wat met hom vergelyk kan word nie. Hy is die skepper van die heelal. Die aarde, die son, maan en sterre, en elke lewende wese op aarde is die werk van sy hande. Hy is almagtig, hy kan alles doen, hy is alomteenwoordig, hy bewoon die hele aarde, hy is alsiende, hy kan alles sien, hy is ewig, sonder begin of einde, hy is alwys, hy weet alles, hy is onsterflik, hy kan nie vernietig word nie. Hy word genoem Elohim, die sterk een. Hy is die oue van dae wat vir altyd lewe. Hy is El Gibor, die dapper soldaat. El Shaddai, die almagtige. El Olam, die God van ewigheid. Alfa en Omega, die begin en die einde. En hy is El Elyon, die allerhoogste God. Sy naam is jaloers en sy naam is liefde. Hy is 'n verterende vuur en vreeslik is dit om te val in die hande van die lewende God. Vir die wat hom liefhet, is hy 'n muur van vuur, 'n toring van sterkte, 'n herder van skape, 'n fontein van lewende water, 'n rots van die eeue. Hy is my toevlug en sterkte, my verlossing, my regter en my vrede, my bewaarder en my koning. Hy is die God van alle heerlikheid, en hy word genoem my hemelse Abba Vader. Hierdie Vader God is genadig en barmhartig. Hy gee regtig om. Hy is lankmoedig en word nie gou kwaad nie. Hy is vol liefde en trou. Hy vergewe sonde en luister na die roep van ons harte. Om in hom te glo is ons enigste hoop. Om hom te vrees, die begin van wysheid. Om hom lief te hê en te aanbid, die hoogste vervulling vir enige mens. Net 'n dwaas sê in sy hart, daar is nie 'n God nie. Ek kan hom nie sien nie, tog kan ek sy werke aanskou. Ek kan hom nie begryp nie, tog openbaar hy homself aan kinders. Ek kan nie aan hom raak nie, tog voel ek sy teenwoordigheid. Ek kan hom nie vashou nie, tog wil hy in my kom woon. Ek hoor hom as hy praat in my hart. Ek kan smaak en sien dat hy goed is. Hy is liefdevol. Hy is beeldskoon. Hy woon in die hoogste hemele en in die nederige van hart. In elke hart wat erken, daar is 'n God. Daar is net een ware God, en hom sal ek lief hê en dien. Hy is my God,
en my koning. Aan hierdie koning van die eeue, die onverderflike, onsienlike, die alleenwyse God, kom toe die eer en heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.